Ons lees hierdie volgende pragtige gedeelte uit die boek Amy Carmichael, Learning of God, Fort Washington, PA, Christian Literature Crusade, 1989, bladsy 50. Op 'n dag neem Amy Carmichael, wat ekkades lanksending werk in India gedoen het, 'n groep kinders na 'n tradisionele goudsmet. Die smid het 'n steenkoolvuur gemaak met 'n gebuigde dakteel reg in die middel. Op die deel was 'n mengel van sout, timer, reenvrug en baksteenstof. In die konkoksie was daar ook goud. Nadat hierdie mengsel in die vlamme verteer is, het die goud alsywer geword. Daarna haal die smid die goud met 'n knyptang uit. Hy bekyk dit. Die goud was nie behoorlik gesuiwer nie. En hy sit dit toe terug in die vuur, weer met 'n mengsel daarbey. Die proses het hy telkens herhaal. Elke keer wat die goud teruggesit word, maak dit die vuur warmer. In 'n stadium vra die kinders: "Hoe weet 'n mens wanneer die goud klaar gesuiwer is?" waarop hy toe antwoord: "Wanneer ek my gesig daarin sien." God probeer ons louter soos goud. Hy probeer ons suiwer tot dit sy beeld klokhelder in ons weerspieël word. Dit is 'n verbaas-wekkende doelwit. Nog meer verbaasend is die feit dat 'n Christelike karakter slegs in ons ontwikkel kan word as ons deur die lewe se vuurdoope gaan. Watter rol speel lyding in die louteringsproses? Hoe verstaan 'n mens al hierdie dinge in betrekking tot die groot stryd? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 23 Julie. Hy goeie môre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes en ons is hierdie week by les 4 om die goudsmid se gesig te sien. En ons lesse van vandag vir Sondag 17 Julie is na sy beeld. Ons geheteks vir hierdie week lees ons uit Korintiërs 3 vers 18. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here want die sluier is van ons gesig af weggeneem ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word die heerlikheid wat van ons uitstraal neem steeds toe dit doen die Here en wat die Gees is 2 Korintiërs 3 vers 18 ek lees weer ons almal weerspieel die heerlikheid van die Here wat die sluier is van ons gesig af weggeneem ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. 2 Korintiërs 3:18, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nuwe les en 'n nuwe week en 'n nuwe dag, Here, waarin ons weer eens kan leer en kan ervaar hoe wonderbaarlike God ons aanbid. Help ons, Here, asseblief, dat U beeld in ons verwesenlik sal word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ag, lê net 'n runner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom. Wat 'n wonder. Ons het vir die eerste keer in 'n baie lang ruk 6 uur nie load shedding nie of althans van 5 uur tot 6 uur nie load shedding nie, want ek's gewoonlik van 5 uur af besig om um, alles voor te berei en die lesse voor te berei en al die name en die woorde op te sit. So ons is baie dankbaar dat ons vanmôre regstreek 6uur kan uitsaai. Kom ons gaan direk sommer na ons les toe. Sondag 17 Julie na sy beeld. Ons lees in Romeine 8 vers 29 in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Nou in die begin het God die mens in sy beeld geskaap, in die beeld van God geskaap. Maar as gevolg van sonde is die beeld van God in die mens geskaad. Op watter maniere sien 'n mens dat hierdie beeld van God in die mens geskaad is? Romeine 3 vanaf vers 10 tot vers 19 sê vir ons soos volg: Dit sê soos geskrywe is, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie. Daar is niemand wat God soek nie. Hulle het almal afgewyk, saam het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie. Hulle keel is 'n oop graf. Met hulle tonge pleeg hulle bedrog. Die gif van adders is onder hulle lippe. Hulle mond is vol vervloeking en bitterheid hastiges hulle voete om bloed te vergiet. Verwoesting en elende is in hulle paaye en die weg van vrede ken hulle nie. Daar is geen vrees van God voor hulle oë nie. Nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy het dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doenwaardig kan wees. Nogtans, ten spyte daarvan dat ons almal bose is, is dit nog steeds God se begeerte om ons terug te bring na God se oorspronklike plan om die karakter van God weer in die mens te herskep en dit bring ons na vandag so vers toe. En kom ons kyk net weer na hom. Dit is Romeine 8 vers 29. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Dit onthul God se plan vir die mensdom vir die sondige mensdom waar volgens die wat hulle lewens aan die Heilige Gees onderwerp gelykvormig aan die beeld van sy seun kan wees. Ons lees uit die boek uh, die Koning van die Ewe bladsy 671 hierdie volgende. Dit sê die ware beeld van God moet weer in die mens voortgebring word om God te eer en om Christus te eer vir om deel van die vervolmaking van sy kinders se karakters. <coughs> skiks. Ag lees dit weer. Dis uit die koning van die eeu bladsy 671. Die ware beeld van God moet weer in die mensom voortgebring word om God te eer en om Christus te eer vir om deel van die vervolmaking van sy kinders se karakters. Kyk wat sê Matteus 5 vers 16. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. sien God word verheerlik voor die mense. Maar nie net hier op die aarde nie, nie net vir die mense op die aarde nie. Onthou die verhaal van Job dat Job se so verhaal in die hemel ook afgespeel het. Ons lees ook in 1 Korintiërs 4 vers 9, want dit lyk vir my dat God ons apostels die laaste plek aangewys het as tot die dood veroordeel, want ons het 'n skouspel geword vir die wêreld, vir die engele sowel as vir die mense in Anfeesiers 3:10 sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemel die meenigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. So die verheerliking van God se naam of die onverheerliking van God se naam in ons doen en late is nie net 'n ding wat hier op die aarde in ons private lewens afspeel nie, maar dit is universeel. Ons vind ons te midde van 'n kosmiese drama Dit is iets wat ons as Christene nooit uit die oogheid moet verloor nie. Oralsomme mense hier ontvang die groot stryd tussen Christus en Satan. Op baie maniere en in vele vorms kom die veldslaa in hierdie groot oorlog. En hoewel die stryd tot 'n groot mate uh, sigself in verborgenheid afspeel, verstaan ons as volgelinge van Christus dat ons 'n rol in hierdie kosmiese drama te speel het dat ons te midde hiervan lewens tot eer van Christus kan lei. Ons vraag aan die einde van die dag is 'n vraag wat 'n mens bietjie moet oor sit en nadink. Dit sê stel jou voor jy staan reg in die middel van 'n reuse stadion. Aan die een kant van die paviljoen sit die hemelse wesens wat getrou aan God is. Aan die ander kant die gefalle wesens wat saam met Lucifer gerebelleer het. Gestel nou dat die Afgegruipte 24 uur van jou lewe sit self nou op daardie sportveld afspeel. Die vraag is net watter kant het meer om oor te juig? En wat sê jou antwoord oor jou lewe? <coughs> wat ek nog graag by by u tuisbring vir u foorum. Dis altyd die beste om aan die wenkant te wees. Want ons weet Christus het reeds die oorwinning behal en hy beloof dat hy oorwinning ook vir ons. Ons wat vashou. Ons wat aan hom vashou, ons wat gaan oorwin deur die bloed van die lam. Kyk hierdie pragtige beloftes wat God gee aan die sewe gemeentes in Openbaring hoofstuk 2 en hoofstuk 3. En dis natuurlik vir die Christendom era tot en met die wederkoms van Christus. Ek wil dit graag vir u lees. Openbaring 2 vers 7 sê: "Wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê." es kies aan hom wat oorwin sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binne in die paradys van God is vers 11 wie oor het laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê die wat oorwin sal deur die tweede dood geen skade ly nie vers 17 Wêre het laat om hoor wat die gees in die gemeente sê aan hom wat oorwin sal ek gee om te eet van die verborgde manna en ek sal hom gee 'n wit keersteen en op die steen 'n nuwe naam geskryf wat niemand ken nie behalwe hy wat dit ontvang Hoofstuk 2 vers 26 van Openbaring sê en aan hom wat oorwin en my werke tot die einde toe bewaar sal ek mag oor die nasies gee Openbaring 3 vers 5 sê wie oorwin sal bekleed word met wit klere en ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie en ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Openbaring 3 vers 12 sê wie oorwin ek sal hom 'n pilaar in die tempel van God maak en hy sal daar nooit weer uitgaan nie en ek sal op hom die naam van my God skrywe en die naam van die stad van my God van die nuwe Jerusalem wat uit die hemel van God neerdal en my nuwe naam. En dan Openbaring 3 vers 21, die sewende belofte. Aan hom wat oorwin, sal ek gee, <coughs> skius om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Maandag 18 Julie, geloof te middag van die Louteringsvuur. Hierdie eerste paragraaf in ons lesie sê Oorlogvoering is 'n vreeslike, 'n veel uitende besigheid om egter nie die vyand te kan sien nie, dit is gewis 'n perd van ander kleur. In 'n sekere sin is dit presies waarmee die gelowige te kampe het. Jy weet die vyand is daar buite, 'n donker mag wiese invloed 'n mens skenlik kan aanvoel. Tog moet jy voortdurende geloof, jy jou vertroue vestig op die onsigbare God. Hebreërs 11 vers 27. In afraad die lesie, lees Job 23 vers 1 tot 10. En die volgende vrae word gevra. Waaroor gaan Job se stryd nou eintlik? Wat is die kern hier? Wat sien hy nie raak nie? Tog aanvaar Job ten spyte van al sy beproewings wel sekere dinge deur geloof. Wat aanvaar hy gelowig? Nou kom ons kyk na Job 23 vers 1 tot 10. Maar Job het geantwoord en gesê: Nog altyd geld my geklaag as wederstrewigheid. My hand lê swaar op my gesig. Ag, as ek maar geweet het waar ek hom kon vind, maar kon kom tot by sy woning, dan sou ek die regsaak voor sy aangesig uiteensit en my mond met bewyse vul. En ek sou vermeen, verneem die woorde wat hy my sou antwoord en verstaan wat hy aan my sou sê. Sou hy my met oormag teen my stry? Nee, maar hy sou ag op my gee. Dan sou daarop regte met hom spreek en pleit en ek sou vir ewig van my regter vrykom. Kyk, ek gaan na die ooste en hy's nie daar nie. Na die weste, maar ek bemerk hom nie. As hy in die noorde werk, noorde werk, aanskoue kom nie wyk hom af na die syde dan sien ek dit nie want hy weet hoe my wandel is as hy my toets sal ek soos goud te voorskyn kom nou selfs te midde van hierdie swaarste beproewings wat Job deurgaan sien ons dat hy steeds op God vertrou ten spyte van al hierdie tragedies wat hom te beerd vang is hy nog steeds volhard aangespoor. En dit is omdat hy die besef het dat as hy aan God vasklou, hy beter daarin toe sal wees omdat God hom besig is om hom soos goud te louter, om hom te suiwer soos goud. Nou is jy bang vir die vlamme, vir die geweldige hitte wat probleme soms afgee. Partymaal voel mense dat hierdie vier doope wat God ons toelaat om deur te gaan, dat dit mense verstand te beweeg gaan. Soms is dit bitter moeilik om om uh, moeilik om aan te pas by 'n nuwe werk of woonbuurt. Soms behel die vierdoop om deur deur te druk terwyl kollegas jou sleg behandel. Ander kere moet jy mens vasbyt terwyl huisgenote jou onophoudelik afknou. Soms kom die vlamme in die vorm van siekte of gelydelike verlies. Nou waarom dit toegelaat word is soms moeilik om te verstaan. Maar ten spyte daarvan kan die Here hierdie beproewings gebruik om ons te louter en te verfyn sodat sy beeld in jou karakter weerspieël kan word. Om getoets te word totat 'n mens suiwer soos goud is, is wat gedien het as aanmoediging vir Job. Dat hy voortdurend voor oë voor gehou het en wat hom gehelp het in hierdie tye van beproewing die feit dat hy besef het dat God besig is om hom te suiwer en nog meer die feit dat hy te midde van hierdie pyn en lyding besef het nie eers daarna nie dat God besig is om hom soos goud te suiwer vertel ons baie van die soort mens wat Job was die vraag wat hulle vra aan die einde van die dag is 'n persoonlike vraag wat elkeen van ons persoonlik kan antwoord en as u voel u wil vir ons Uh, met ons deel die in die onder en die kommentaar asseblief voel vry ons hoor graag van u dit lees soos volg let op jou eie ervarings hoe louter en verfyn beproewings 'n mens op watter ander maniere kan jy verfyn word met ander woorde op watter ander maniere wat nie lyding behels nie gaan dit weer lees let op jou eie ervarings hoe louter en verfyn beproewings 'n mens Of watter ander maniere kan jy verfyn word? Met ander woorde, op watter ander maniere wat nie leiding behels nie? Wel, ek sal sê die studering van die woord van God is ook 'n manier hoe ons gelouter kan word. Want ons lees in Psalm 119 vers 140 en 141 wat sê: "U woord is deur en deur gelouter en u knegg het dit lief." Ek is klein en verag, maar u beveel vergeet ek nie. So hieruitsien ek dat die woord van God is gelouter en dit ons ook kan louter. En as ek myself verneder, nie myself verhef nie, sal ek die beveel van God nie vergeet nie. Ek wil graag afsluit met hierdie pragtige gedeelte wat ons vind op Psalm 66 vers 8 tot vers 12 wat sê: Loof volke onsse God en laat hoor die stem wat omrom wat aan ons siel die lewe gee en nie toelaat dat ons voet wankel nie want u het ons getoets o God u het ons gelouter soos 'n mens silwerlouter u het ons in die net gebring 'n swaar las op ons heupe gelê u het mense oor ons hoof flatry ons het in vuur en in die water gekom maar u het ons uitgelei in oorvloed Dinsdag 19 Julie Jesus se laaste woorde Net voor Jesus se laaste Pasga, ehm um, wat hy saam met sy disippels geniet het, die aand toe hy ehm um, Getsemane toe is en gearresteer is. Net voor die daardie Pasga het Jesus gelykenisse aan sy disippels vertel. Onder andere die gelykenis van die 10 maagde en die gelykenis van die bokke en die skape. En daar wys vir ons hoe die gelowige in afwagting op die wederkoms moet lewe nou in vandag se lewe. Nou dat ons so naby is aan die wederkoms en ons duidelik aan die tekens van die tye kan sien, ons lewe in die laaste dae, is hierdie gelykenis nog meer relevant as ooit tevore. As ons kyk na die gelykenis van die 10 maagde, sal baie Bybel studente saamstem dat die olie 'n versinne beelding van die Heilige Gees is. Maar ons vind ook dat Suster White sê dat dit olie ook simboliseer 'n edel 'n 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 edel karakter. En dit boonop iets is wat niemand namens jou kan bekom nie. Nou vra die lesie vir ons, lees die gelykenis. Dit is nou oor die 10 maagde. Op watter maniere verander die betekenis telkens afhangende van hoe jy die olie sien? Met ander woorde, as 'n versinbeelding van die Heilige Gees of as 'n versinbeelding van inbors of karakter. Watter implikasies het hierdie gelykenis vir jou geloopspad? virbeide uitlegte van die olie simbool. Nou dan is hier so 'n plek waar jy kan invul waar dit sin speel om um, of vir sinne beeld die Heilige Gees of waar dit vir sinne beeld die karakter. Nou kom ons kyk bietjie daarna. Matteus 25 vers 1 tot 12. En dit lees soos volg. Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En vyf van hulle was verstandig en vyf was dwaas. So duidelik sien ons hierso dat hier word verwys na hulle karakters. Wat se tipe karakters hulle het? En as lees ons in vers 3 en 2 die wat dwaas was, hulle lampeneem, het hulle geen olie met hulle saamgeneem nie. En hier sien ons dat hier word verduidelik hoekom hulle dwaas was, want hulle het geen olie met hulle saamgeneem nie. Dit was nie slim geweest nie, hè? vers 4 Maar die verstandiges het olie in hulle kannes saam met hulle lampe geneem. So hulle was verstandig geweest omdat hulle olie in hulle kannes gehad het. So hier sien ons die tipe karakter wat hulle het het te doen met die olie of hulle olie het of hulle nie olie het nie of hulle genoeg olie het of nie genoeg nie. Vers 5 En terwyl die bruidegom taal om hom toe kom, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. Vers 6 En middag was daar 'n geroep, daar kom die bruidag hom, gaan uit hom te gemoet, vers 7. Toe staan al die daardie magte op en maak hulle lampe gereed, in vers 8. En die wat dwaas was sê aan die verstandiges: "Gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit." Maar die verstandiges antwoord en sê: "Miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en julle nie, maar gaan liewer na die verkopers en koop vir julleself." En onderwyder hulle gaan gaan om te koop, het die breudig hom gekom en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die breuilhof en die deur is gesluit. So hier sien ek in die begin waar dit sê, ehm um, en toe die wat dwaas was, hulle lampe neem met hulle geen olie met hulle saamgeneem nie. Hier is dit glo ek die Heilige Gees. Maar die verstandiges het olie in hulle kannes saam met hulle lampe geneem, simboliseer die Heilige Gees. <coughs> en toe die tyd kom to sien hulle dat hulle net genoeg olie in hulle lampe nie en ehm um, toe staan daardie magte op en maak hulle lampe kla vers 7 vers 8 en die wat dwaas was sê aan die verstandiges gee vir ons van julle olie want ons lampe gaan uit nou hierdie olie kan 'n mens simboliseer met die karakter die ervaar wat gevorm is deur die ervarings deur die vuurdoope van die lewe word die Here mense deurgevoer het om ons ons goud te louter sodat er sy karakter in ons gesien kan word. Maar dit is nie iets wat iemand vir jou kan gee nie, jy moet self daartoe gaan. Maar die verstandiges antwoorde sê miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liewer na die verkopers en koop vir julleself. Hulle moet vir hulself daardie karakter bekom. Maar ehm um, ek is so um, opgewonde van u te hoor hoe u dit sien waar jy kan sien die Heilige Gees word gesimboliseer en waar dit sin speel op die karakter. En nou vra die lesie vir ons ook, lees nou die gelykenis van die skaape en die bokke Mattheus 25 vers 31 tot 46. En dan nou vra hulle, watter kriteria word gebruik om die skaape van die bokke te skei? Ek het so 'n paar versies uitgelaat vir tydsomdehalwe, maar kom ons lees Mattheus 25 vanaf vers 31. En wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, Dan sal hy op sy heerlike troon sit en voor hom sal al die nasies versamel word en hy sal hulle van mekaar afskei soos die herder die skape van die bokke afskei en hy sal die skape aan sy regterrand en die bokke aan sy linkerhand sit dan sal die koning vir die wat aan sy regterrand is sê kom julle geseëndes van my Vader beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af want ek het honger gehad en julle het my te eet gegee Ek het dors gehad en jy het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en jy het my herberg gegee. Ek was naak en jy het my gekleë. Ek was siek en jy het my besoek in die gevangenis waar ek en jy het na my toe gekom. Dan sal die regverdiges hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors en te drinke gegee ensvoorts so in en dan vers 40. En die koning sal antwoord en vir hulle sê, Voorwaar, ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. En dan vers 41. Dan sal hy ook aan die aan sy linkerhand sê: "Gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele, want ek het honger gehad en julle het my nie te ete gegee nie. Ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het vir my nie herberg gegee nie." Na Julle het my nie bekleë nie, siek en in die gevangenis en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle wat dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien of dors of vreemdeling of naak of siek of in die gevangenis en nie aan u gedien nie, dan sal hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar hy regverdig is in die ewige lewe. Nou let op dat die Koning die skaape en bokke op grond van hulle dade, met ander woorde, op grond van hulle karakters skei. Hoewel Jesus nie redding deur werke hier predik nie, word dit duidelik hoe belangrik karakterontwikkeling in die verlossingsplan is, hoëdat diegene wat waarlik deur Christus gered is, daardie redding in hulle optrede en karakters sal weerspieël. Ons vra aan die einde van die dag sê Let op die gesegde. Wat iemand agtertoe dere doen, toon sy of haar ware klere. Watter soort mens is jy wanneer niemand jou sien nie? Wat sê daardie antwoord oor die soort veranderings wat jy in jou lewe sal moet maak? En ek glo almal van ons is aanuster agtertoe dere. En wat dit nie sou hoort nie. En daarom wanneer ons hierdie bepyns en die Here tot ons harte spreek en ons openbaar waar ons fouteer. Mag ons ook hierdie psalm ons gebed doen. Ons het al hierdie psalme gebed gemaak, maar ek wil net hierdie paar verse vir julle lees. Dis Psalm 51 vers 9 tot 12 wat lees soos volg dit sê: Ons sondig my met hiersop dat ek rein kan wees. Was my dat ek witter kan wees as sneeu. Laat my vreugde en blyskap hoor. Laat die gebeente juig wat U verbreisel het. Verberg U aangesig vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Woensdag 20 Julie. En ons opskrif is die verstandiges. Laat ek net vir U die skrif bietjie groter maak hierop. En 'n bietjie opskuif daas sei. En ehm um, die wat ons op Woensdag na kyk, ehm um, is ons kyk na 'n spesifieke klein groepie mense wat genoem word hierso die, so die verstandiges en dit is die wat ten tye van die wederkoms van Jesus lewendig gaan wees. En hoe belangrik 'n eerlik karakter vir hulle is. Die lesie vra vir ons ons moet kyk na Daniël 12 vers 1 tot 10 en dan word die volgende vraag gevra. Binne watter konteks speel hierdie gebeure af? Na watter tydvak in die wêreldgeskiedenis word hier verwys? Meer belangrik, wat sê hierdie skrifgedeelte oor die soort karakter wat die kinders van die Here dan sal hê? Watter karaktertrekke het hulle in teenoorstelling met die godelose? En dan vra ons moet ook kyk na Openbaring 22 vers 11. Kom ons kyk dan eers Daniël 12 vers 1 tot 10. En dit lees soos volg: En in 'n die tyd sal Miguel, die groot vos wat oor die kinders van jou volk staan, optree. En dit sal 'n tyd van benoudheid wees soos daar nie gewees het van dat 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid vir ewig afgryslik. En die verstandiges sal glinsters soos die glans van die uitspanseel en die wat baie tot regverdigheid lei soos die sterre vir ewig en altyds en jy Daniël hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe baie sal dit heersoek en die kinders kennis, kennis sal vermeerder en ek Daniël het gesien en kyk daar het twee ander gestaan die een diskant op die wal van die rivier en die ander oorkant op die wal van die rivier En een het aan die man met die lille bekleed wat bo oor die water van die rivier was gesê: "Hoe lank sal die einde van die wonderbaarlike dinge uitbly?" Toe hoor ek die man met lille bekleed wat bo oor die water van die rivier was, en hy het sy regterhand op sy linker uh, hand na die hemel, skus, en hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgeweg en gesweer, opgehef en gesweer by die ewige lewende tyd, tye en 'n halwe tyd. En as hulle die mag van die heilige volk geheel volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul word. En ek het dit gehoor, maar nie verstaan nie. Daarom het ek gesê, "My Heer, wat is die uiteinde van hierdie dinge?" En hy het gesê, "Gaan nie, Daniël, want die woorde bly verborg en verseël tot die tyd van die einde." En baie sal gereinig en gesuiwer en gelouter word, maar die godelose sal godeloos handel en geen een van die godelose mense sal verstaan nie maar die verstandiges sal verstaan nou weer die vraag hierso is binne watter konteks speel hierdie gebeure af na watter tydvak in die wêreldgeskiedenis word hier verwys meer belangrik wat sê hierdie skrif oor die soort karakter wat die kinders van die Here dan sal hê watter karakter trek jy dit hulle in teenoorstelling met die godelose ons lees openbaring 22 vers 11 die volgende wie onreg doen laat hom nog meer onreg doen en wie feil is laat hom nog feiler word en laat die regverdige nog regverdiger word en laat die heilige nog heiliger word. Nou Daniël word in 'n visioën uh gewys dat ehm uh, met die tyd van die wederkoms dat dit 'n tyd van ongeëwenaarde benoudheid sal wees. In hoofstuk 12 vers 3 en vers 10 word die regverdiges en die goddelose gedierene daardie tyd uitgebeeld. Die goddelose wat goddeloos handel en dan die regverdiges wat in vers 3 glinster soos die glans van die uitspansel. Omdat die regverdiges gereinig en gesuiwer en gelouter word. En hierdie gebeur in hierdie tyd van benoudheid. Die eentyd is 'n een tyd van geweldige verbuistering vir die goddelose terwyl die regverdiges daarteenoor verstandig is en wel verstaan wat aan die gang is Waaroor is hierdie regverdiges verstandig? Kan dit wees oor wiskunde, wetenskap, historiese kritiek en natuurlik die nie Ons lees dit baie duidelik dat waar hierdie verstandigheid vandaan kom in Spreuke hoofstuk 1 vers 7 wat sê In die nuwe lewende vertaling kennes begin met eerbied vir die Here. Die vrees van die Here, dit is waar kennis begin. Hierdie verstandiges word so beskryf as verstandig omdat hulle die uitgebeere as ook die tyd van benoudheid verstaan. Hulle word nie onkant vertrap nie. Ont, uh, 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 hulle word nie onkant betrap nie, skuis. Hulle het die woord bestudeer en weet wat om te wagte te wees want hulle het toegelaat dat hierdie tyd van benoudheid hulle louter en hulle verfyn. Die goddelose daarteenoor is des te meer hardnekkig in hulle rebellie teen God en sit derhalwe hulle goddeloosheid voort. Die hoofsaak hier is dat Daniël die eintyd regverdigis op 'n bepaalde manier uitbeeld as persone wat 'n loutering en 'n verfyningproses ondergaan het. Nou word die vraag gevra aan die einde van 'n uh, Woensdag die gebeure in Daniel wat ons pas uh, bekyk het speel binne die konteks van die laaste dae af. Watter beginsels kan die hedendagse gelowiges nie te min daaruit neem ten einde te verstaan wat hierdie louterings en verfydingsproses behels? <coughs> Wel, ek is van mening dat die laaste dae die tyd van die einde Um, wanneer dit geopenbaar gaan word wat hierdie profesie beteken, het al lank al begin. Maar as ons kyk na die mense wat gaan leef in die tyd wanneer Jesus kom, wanneer Jesus op die wolk kom, dit kan ons wees. Maar daar gaan 'n tyd kom van bittere vervolging, van erge loutering. En die vraag is watter beginsels kan ons nou vandag daaruit neem om te verstaan wat hierdie louterings en verfyningproses behels. Wel Hier is 'n baie mooi gedeelte wat ons vind in Johannes 16 vers 33. En dit is waaraan ons kan vashou. En ek sluit ook hiermee af vandag. Dit sê dit het ek en is Jesus wat hier praat met die disippels en hy praat natuurlik met ons ook. Hy sê dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Donderdag 21 Julie, Karakter en die Kerkgemeenskap. Hulle vra ons om kyk na Efesiërs 4 vers 11 tot 16 en dan word daar gevra wat is Paulus se punt hier watter rol ken hy aan die gelowiges toe as 'n gemeenskap. In Efesiërs 4 vers 11 tot 16 lees ons volg. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, <coughs> skielik ander as evangeliste, ander as herders en leraars om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus totat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus sodat ons nie meer kinders sou wees nie wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van leering deur die bedre bedreery van die mense deur sleet om lustig lustiglik tot dwaling te bring Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag en alles sou opgroei in hom wat die hoof is naamlik Christus uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elkaars sonderlike deel in sy mate die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. Nou weer die vraag is, wat is Paulus se punt hier wat 'n rol genae aan die gelowiges toe as 'n gemeenskap. Nou hier beskryf Paulus die kerk as 'n liggaam en as Jesus as die hoof van die liggaam. So ons is die liggaam en Jesus is die hoof van die liggaam. Efesiërs 4 vers 13 lees ons totat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus. So die hoofdoel van 'n mens se lewe is binne-in die gemeenskap van gelowiges om so volmaak en volwasse soos Christus te wees volgens die uh, nuwe internasionale vertaling. Ten einde dit te verwesenlik, benodig gelowiges mekaar. Nou ja, dit is waar. <coughs> Deur die eeue was daar mense gewees wat noodgedonge in afsonderlikheid, in afsondering hulle koste moes uitgeoefen het maar nog steeds nie geknagg het voor die druk nie en dit getuig van 'n magtige God waar mense wat staande gebly het en gelowig kon gebly het buite die gemeente verband maar nietemin probeer Paulus hier 'n allerbelangrike waarheid beklemtoon dat ons openbaar en ervaar die volheid van Christus wanneer dit in gemeenskaplike verband met ander woorde die wederzijdses samewerking doen. Nou volgens Efesiërs 4 vers 11 tot 16 wat ons gelees het, moet iets gebeur voordat die volmaaktheid en volwasseheid van Christus uiting in die gemeenskap van vergelowiges kan vind. Wat moet gebeur? Kom ons kyk. Ek gaan lees Efesiërs 4 vers 11 tot by vers 13. Dit sê: En hy, dis God, En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. So hier sien ons dat God gee die gawes. En dan gaan ons sien hoekom hy die gawes gee. Om die heiliges, om die gemeente. Om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. Tot opbouing van die liggaam van Christus. So eerstens is dit God wat die gawes gee vir die doel dat die heiliges, die kerk, moet opgebou wees reg vir hulle dienswerk opgebou tot die, die liggaam van Christus. Dan in vers 13 tot ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seer van God, tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus. So ons ontvang hierdie gawes sodat ons mekaar kan bedien, sodat ons toegerus kan wees vir die dienswerk tot die opbouing van die liggaam van Christus. En dan hierdie volgende vraag wat hulle vra, gaan vir my hand aan hand met die laaste vraag wat gevra word. So ek gaan die eerste een lees en dan gaan ek hierdie laaste vraag vir die dag vra. Dan sal jy verstaan hoekom ek sê hulle hulle kom eintlik saam. Want die eerste vraag sê in watter opsig verskil die getuienis van 'n kerkgemeenskap wat die volmaaktheid en volwassenheid van Christus weerspieël teenoor die van 'n individu wat dit weerspieël? En watter implikasies het dit binne die konteks van die groot stryd? So met ander woorde, wat is die verskil tussen 'n gemeenskap wat as getuienis van, van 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 Christus dien en die van 'n individu? Die vraag hier onder sê, wanneer 'n mens op eie of in die teenwoordigheid van vreemdelinge is, is dit maklik om aangenaam te wees. Dis egter aansienlik moeiliker wanneer jy met bekendes of met diegene van wie jy nie hou nie te doen het. Wat beteken dit? Dat wanneer gelowiges, dit wil sê bekendes en soms ook individue, in wie 'n mens 'n renons het met wie jy 'n probleem het, mekaar met mekaar met grasie en goedhartigheid behandel, dat ons 'n wen getuienis oor die waarheid aangaande God aan die wêreld bring. So in die eerste plek, die vraag word gevra, die eerste vraag Watter implikasies het dit binne die konteks van die groot stryd? En die konteks is in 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 die konteks van die groot stryd is dat ons is getuienis nie net vir die wêreld nie, maar vir die heelal, want Efesiërs 3:10 sê sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en die magte in die hemele die meervuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. So Die feit dat ons as 'n kerkgemeenskap saam kan getuig van die Here is 'n getuienis aan die hemelse wesens. En ook dieselfde hierop. Wat is die verskil wanneer 'n mens alleen 'n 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 getuig en dit is maklik, want jy kan vriendelik wees met vreemdelinge. Maar nou moet jy vriendelik wees met daas baie keer mense waarvan jy nie hou nie. Jou karakter en daai persoon se karakter bots miskien. Nou wat 'n getuienis is dit dat ons ten spyte daarvan van ons swakhede, van ons verskille van karakter nog steeds mekaar met grasie en goedhartigheid kan behandel. Wel, dit is 'n getuienis dat God se krag is waaragtig. Hierdie volgende gedeelte wil ek graag mee afsluit en dis die pragtige voorskrif wat ons kry hieroor so in Romeine 12 vanaf vers 9 tot by vers 18. En dit is waarna ons moet streef want hierdie is ons getuienis. 'n ander in die wêreld dat God werklik is, dat Jesus werklik is. Want as hierdie krag in ons geopenbaar kan word. Is Romeine 12:9 en dit lees ons vol. Laat die liefde ongeveins wees. Verafskiet wat sleg is, hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde. Die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees. Dien die Here. Verbly in die hoop, wees geduldig in die verdrukking, volhard in die gebed. Maak voorsiening in die behoeftes van die heiliges, streef na gasvryheid. Seë die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie. Wees bly met die wat bly is en ween met die wat ween. Wees eengesind onder mekaar. Moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige, moenie eie wys wees, wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie, bedink wat goed is vir alle mense. En as dit moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Vrydag 22 Julie. En hier is ons twee aanhalings. Die eerste ene is uit die boek Education bladsy 225 en die tweede ene is uit The Youth Instructor 16 Januarie 1896. Nou hierdie eerste vraag vra vir ons, vra vir 'n bespreking. Wat beteken die karakterontwikkeling waarvan Sister White hier praat? Dis nou hierdie twee aanhalinge hierbo. Hoe doen 'n mens dit? Hierdie vraag word basies hier in beantwoord. Geniet dit op 'n sigbare wyse voorrang in jou as ook die kerkgemeenskap se lewe. Nou kom ons lees dit 'n bietjie. Ons kyk wat staan hier. So die eerste aanhaling uit die boek Education bladsy 225 lees ons volg. Karakterbou is die belangrikste werk wat ooit aan die mens toe vertrou is. Derhalwe is die aandagtige bestudering van hierdie onderwerp nog nooit so belangrik soos nou nie. Ons voorstate het glad nie met sulke gewigtige kwessies gestrui soos die waarvoor gelowiges vandag te staan kom nie. En nooit tevore het jong mense met sulke groot gevare te kampe gehad soos die waarmee ons jong span deesdae te doen het nie. En dan die tweede aanhaling in The Youth Instructor 16 Januarie 1896 lees ons In die gelykenis sien 'n mens hoe dat die dwaase meisies bedel vir olie. Maar dat hulle pogings vergeefs is, hierdie simboliseer diegene wat nie hulle self verwou gereed maak nie. Hoesoe? Hulle het nie hulle karakters ontwikkel nie en kon gevolglik nie in krisistye vas staan nie. Dit is kompleet soos iemand wat by die bure aanklop en sê gee my 'n bietjie van jou karakter of anders is ek verlore. Die wyse meisies kon nie van hulle olie aan die dwaasmeisies afstaan om hulle lampies se so flikkerende vlammetjies te red nie. Karakter is nie oordraagbaar nie. Dit kan nie gekoop of verkoop word nie, maar moet deur die een wat dit soek, aangekweek word. Die Here gee aan elkeen die geleentheid om deur tye van beproewings in 'n regverdige karakter te ontwikkel. Die idee dat een persoon se karakterontwikkeling aan 'n ander persoon oorgedra kan word, dit het God ons nie geskenk nie. Nee. Eers genoemde moet harde klippe kou, moet lewenslesse aan die voete van die groot leermeester leer. Sodoende kan daardie persoon uiteindelik in tye van beproewing geduld aan die dag lê en sterk staan in die geloof, sodat hy of sy later berge van onmoontlike kan verskyf. Ekskuus, dis nou die youth instructor 16 Januarie 1896 en die vraag is nou weer. Ehm, um, hoe doen 'n mens dit? Geniet dit op 'n sigbare wyse voorrang in jou as ook in die kerkgemeenskap se lewe. Hierdie karaktervorming, hoe doen ons dit? Ons doen dit deur op die Here te vertrou, om aan die Here vas te hou, om in sy woord te vertrou en die Here bewys homself dan aan ons en dan ook te kyk na dit wat die Here vir ons gedoen het in die verlede en dan kan ons meer vertrou in die Here en ons karakter gebou word om so sy karakter te wees. Die tweede vraag sê in Donderdag se les het ons gesien watter belangrike rol die kerkgemeenskap in die Christen se lewe speel. Hoe funksioneer die gemeente waarby jy is as die liggaam van Christus? Hoe goed vergestalt julle die Here as 'n gemeenskap? Bespreek die volgende in die klas: Hoe die gemeente moet maak om hierdie vergestalting van Christus daadwerklik uit te leef. En dit is 'n baie goeie en 'n baie belangrike vraag. Hoe funksioneer die gemeente waarby jy is as die liggaam van Christus? Hoe goed vergestalt julle die Here as 'n gemeenskap? En natuurlik hoe die gemeente moet maak om hierdie vergestalging van Christus daadwerklik uit te leef. Nou ons het reeds ehm um, donderdag en dis donderdag eh uh, eh uh, ehm uh, se gedeelte wat hulle vra. Ons moet na nou kyk en wonder of se vers daaronder was die volgende geweest en dit sê laat die liefde ongeveins wees. Verafskiet wat sleg is. Hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde. Die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees dien die Here. Onthou Jesus het gesê as julle mekaar liefhet, sal die mense glo dat die Vader my gestuur het. Vers 12. Verbly julle in die hoop, wees geduldig in die verdrukking, volhard in die gebed. Maak voorsiening in die behoeftes van die heiliges, streef na gasvryheid, seën die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie. Wees bly met die wat bly is. Ween met die wat ween, wees eensgesind onder mekaar. Moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige. Moenie eie wys wees, wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is vir alle mense. As dit moontlik is, sover as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. En dit sluit ons bure in, né? Nee? So hier is 'n mooi lys van hoe ons Christus ehm um, gaan vergesteld in die gemeenskap waarin ons is. Vraag 3. Skus. <coughs> Bespreek gedurende die klas tyd waarom karakterontwikkeling so belangrik is, selfs al word 'n mens slegs deur geloof in Jesus gered. Siende dat die regverdigheid van Christus en sy volmaakte karakter 'n mens red, is die vraag net waarom moet 'n mens dan moeite met karakterontwikkeling doen? En baie mense vra hierdie vraag en dit is waar hulle aan hierdie idee kom dat ag ek hoef nie die gebooie van God te gehoorsaam nie want Jesus het reeds gehoorsaam en gesterf vir my sondes so ek kan maar sondig. Dis ongelukkig nie hoe dit is nie. Vra enigiemand wat in huwelik is. Ehm um, die dag toe ek my vrou ontmoet het, het ek verlief geraak op haar. Maar ek het nie net verlief gebly op haar nie, maar ek het geleer om lief te word vir haar. En so het ek geleer om nader en harder lief om meer getrou na te wees tot ek besluit het ek wil baie graag met haar trou en ons toe getrou het en so het ons liefde dan in ons verhouding gegroei. As ek nou gesê het ag nee wat ek was verlief op jou gewees en ons was getroud. Ek hoef nie meer 'n verhouding met jou te hê nie, ek hoef nie mee te doen wat jy vir my verwag nie. Ek kan maar nou net die dinge aanvang wat ek aangevang het voordat ek met jou getroud asof ek nog 'n alleenlopende man is. Ons weet en geen verhouding gaan dit so werk nie. Dit gaan ook nie so werk met Christus nie. Want ons karakter gaan nie kan ontwikkel nie. Ons wil tog soos ons Here raak, want sy karakter is tog so mooi, sy liefde is so suiwer. En dit is wat ons graag wil naboots. Ons word disippels genoem, volgelinge van Christus. Dit is 'n baie mooi gedeelte en ehm um, wat ons skryf wat vir my so raaksy, Romeine 8 vers 9 en 10. Hy sê as jy met jou mond die Here Jesus bely, in met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Nou kyk wat sê, want met die hart glo ons. Met wat? Met die hart. Maar anders woorde, dit is 'n hartsaak. Dit is 'n saak van liefde. En dan gaan daar verandering kom. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Vraag 4. Helen Keller wat uh, van jongs af doof en blind was skryf karakter kan nie in gemak en stilte aangekweek word nie slegs deur leiding en beproeving kan die innerlike versterk word kan visie klok helder verskyn kan ambisie van inspirasie getuig en kan sukses behaal word dis uit leadership volume volume 17 nommer 4 nou stem jy saam met haar ek stem met haar saam hulle sê bespreek die verband tussen karakter leiding en die groot stryd bespreek die verband tussen karakter, leiding en die groot stryd en dit is nou mos nou waaroor hulle gepraat het wat hulle gevra het hierso by Sabbat se gedeelte ehm um, by die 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 week se so, te gee so toe gaan uh oi die les met uh, oogopslag Wat sê watter rol speel lyding in die louteringsproses? Hoe verstaan 'n mens al hierdie dinge met betrekking tot die groot stryd? En dis waar hierdie alles by mekaar kom hier onder by Vrydag waar hulle vra ons moet bespreek die verband tussen karakter, lyding en die groot stryd. Want die groot stryd gaan oor die hart van die mens. Die gehoorsaamheid van die mens. En 'n mens is gehoorsaam aan dit of die vir wie jy lief is is dit nie waar nie. Dit wat jou hart begeer, dit waarvan jy hou. En dit is waaroor hierdie groot stryd gaan. Dit gaan oor die hart, oor die verstand van die mens. En die verstand van die mens as hy aan homself oorgelaat word in ons sondige natuur, gaan die eie ek seefuur. Gaan die eie ek my God wees en gaan ander mense nie vir my saak maak nie. Ek gaan meer saak maak as ander mense. En dis presies die karakter van die duiwel. Maar as ek die karakter van Jesus nastreef, gaan ek lief wees vir my medemens, gaan ek 'n selfopofferende karakter hê, gaan ek daar wees om mense te help, om myself te offer vir mense. En is tog vanselfsprekend watter ene die beste is? Die ene wat net vir homself wil hê en ander mense beroof of die een wat homself gee vir ander. En wat dit lyding daarmee uitewei? Wel Die Here het dit so bestem dat die aarde vervloek is vir ons ontwil. Want sou ons in sonder en gemaak op 'n volmaakte, perfekte wêreld geleef het, sou ons karakters nooit gevorm kon geword het nie. Is dit nodig geweest om in die sweet vir ons aangesig ons brood te verdien? Ons weet as ons ons kinders grootmaak, 'n kind wat alles kry wat hulle wil hê, wat nie bietjie sukkel en wat nie bietjie hard werk nie, is 'n kind wat geen respek het vir enige autoriteit nie. 'n se kind wat nie gehoorsaam is nie, is 'n onaangename persoon wat groot word in die gemeenskap. So leiding, ehm um, speel 'n baie belangrike rol. Leiding in die idee van dit moet baie keer swaar gaan. Ons kan nie alles maklik kry nie. Veral die goeie ding in die lewe kom baie moeilik na ons toe. Moet ons hard voorwerk en God het dit so bestem want dit ontwikkel ons karakters. Ons waardeer dan die goeie wat ons het. Hier is 'n gedeelte wat ek graag met julle wil deel en dit gaan ek ook hiermee afsluit. Hier onder ehm um, en dit is 2 Korintiërs 12 vers 9 vers 10. Dit sê en hy het vir my gesê, dis mos nou hierso waar Paulus gesê daar's uit 'n doring in die vlees. En hy sê toe, hy het vir God gedrie keer gebid om dit weg te vat en toe sê hy en hy sê vir my, "My genade is vir jou genoeg." En dan sê iets baie belangrik hierso, want my krag, Christus se krag word in swakheid volbring. Dan sê Paulus: "Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon." In vers 10 sê hy: "Daarom het ek be H in swakhede, in mishandelinge, in norde, in vervolging, in benoudhede." Hoekom? Om Christus wil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Want as ek swak is, as ek behoeftig is, Dan hou ek aan Christus vas, hy wat die krag is van my lewe. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U altyd daar is vir ons wanneer ons U nodig het. Maar Here, help ons asseblief om net U hand vas te hou wanneer ons U nodig het nie, maar Here ook wanneer dit goed gaan. Here, ja, dit is in die moeilike tye wat ons karakters ontwikkel word, maar mag ons dan in die goeie tye ook 'n getuie vir U wees. Diemosse Vader, baie dankie vir die week se les. Dankie vir elkeen wat ingeskakel het. Sal u elkeen asb lief verryklik seën wat ook 'n bydrae maak. Wees met ons asb hierdie Sabbat wat nou gaan aanbreek. Here mag ons 'n seën wees vir ander. Ons bid dit asb in Jesus se naam. Amen. Ons sê dank dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Tot volgende keer, godsryke seën.